Jackie, ek het so ietsie self van jou self sê. En dan gaan die luister ons graag na die hele vanaand hierdie ons sê. Baie dankie Braam, dit is baie lekker om weer te wees, is lekker om Kaalvoet, al is dit nou net in sokkies. By thuis as jy vra wat julle vanaand het en julle het gesokkie. Nee, ons almal wat die miskien iets wat heeltemal Kaalvoet is. Nee, daarom nie. Ek wil sê daarom baie niks. Maar ek is Jaco, ek het 'n kerk wat ek vir tieners begin het wat basies nie kerk toe gaan nie, maar baie van hulle gaan nou kerk toe en is in kerke. So ek loop die Here vir dit en ek werk baie by Hoërskool Florida. Elke dag en is vir my baie lekker soos vanaand vir hoofseun en onder hoofseun hier so teen Johan en Enrico, dis lekker om julle hier te sien. En die ander Flories wat ek nou buite al gegroet het, welkom ook. Ek's baie betrokke by Florida en dis my hart daai om aan die tieners daar te werk. Maar kom ons maak toe die oë, dan dra ons vanaand. Ek wil weer bid en dis vir my lekker om te bid. So kom ons bid. Here vanaand kom wat julle gekuier het, maar vanaand Kaalvoet leefstyl. Braam bel my Vrydag en dit is vir my 'n ongelooflike tema en ek gaan sê, Here, ek is woes lief vir Kaalvoet. Maar wat gaan mens noodwendig nou sê oor Kaalvoet? En die Here vat my na my stilte tyd toe en hy sê vir my, jy is Kaalvoet vir my die afgelope 2 maande. En ek sê, Here, nou maar, hoe ver ek hierdie ding, ek wil net weet, die Here sê, Jaco, jy smag. Jy's op 'n plek waar jy so smag vir my teenwoordigheid, vir my heerlikheid, dat ek dit vir jou wil gee, maar jy moet Kaalvoet voor my kom staan in die oggend, jy moet kom Kaalvoet lewe. En ek besef, Here, maar dis nie net ek nie, hier's baie van julle wat hier sit vanaand, wat emosioneel so Kaalvoet voor die Here is, want jy het niks, jy staan naak voor die Here. Jou lewe is die heeltyd Kaalvoet die laaste tyd. En as jy jou voete oplig, dan sien jy die blaase, jy sien die dorings onder jou voete. Want jy het 'n Kaalvoet lewenstyl gehad hier. En wat lekker is van 'n Kaalvoet lewenstyl, dis waar ek en jy die Here op so 'n bonatuurlike manier ontmoet, is eintlik net lekker. Al is ons op 'n slegte plek. Maar mense vra, die Here vra my, hoe gaan dit met jou, Jaco? Ek sê, Here, dit gaan woes goed. En die Here sê vir my, rarig. En ek gaan dink ek, maar Here, ek het eintlik baie vrae. Ek het eintlik so baie vrae. Maar hier's ek vandag, Here, hier is ek. En baie van ons, ek vat net baie van julle wat presteer. En ons paar goedjies wat jou vir 'n oomblik net terugruk aarde toe. Ek het 'n videoklip wat ek julle wil wys. Dit kom uit die fliek Aquila and the Bee. En hierdie klip is nogal, ek kyk net daarna, gaan ek met julle daaroor praat. Is jy reg agter? Jy's wonderlik. Okay, Aquila, if you get this word, you'll be the winner. Fanciful. Fanciful. That is correct, and you have won Crenshaw's inaugural spelling bee. Hierdie meisie wen die grootste spellingkompetisie wat daar is. En sy maak teen die einde, staan daar 'n ou op, sê hulle, moet ek niks sê. Kan jy aangaan en die klip op. Dankie. Baie keer ons doen ons werk, ons doen alles, ons is regtig, ons leef om goeie mense te wees. Maar daai oomblik wat ons dinge nie reg kry nie, dan val ons plat teen die grond. Want mense sê ons sleg, en almal fokus so op wat ons nie reg kry nie. En almal fokus waar ons sukkel. En nadat daai gebeur, was daar 'n Kaalvoet geleentheid. En ek gaan later terugkom na hierdie toe. Maar ek het Braam nou gepraat en was 'n stuk wat vir my uitgestaan het, wat ek wil gaan, omdat ek Kaalvoet is, wie was nog Kaalvoet? En ek het regtig weer teruggegaan na Moses toe. Moses was ook Kaalvoet. Jy weet, Moses was vir 40 jaar 'n prins gewees, het dit goed gegaan, hy het iemand doodgemaak, hy het gesien hoe swaar die volk leef, hy het 'n Egiptenaar doodgemaak, hy het vir 40 jaar basies van skape oppas. Hy was 'n herder gewees. En as jy nou gaan na Eksodus hoofstuk 3, ek wil net die opskrif wat ek het 'n baie opskrif in die boodskap gekry. Die boodskap sê Moses ontmoet God. Ek dink as Kaalvoet is, kan ons sê Jaco ontmoet God. Maar hoor wat gebeur. Moses het sy skoonpa Jethro se skape opgepas. Jethro was een van die priesters van Midian. Moses het al dieper in die woestyn inbeweeg en by Horeb uitgekom. Dit is die berg van God. Hy agterkom, hy pas skape op, hy soek en hy kom by die berg van God. En ek en jy, ons leef moeilike tye.
En skielik kom ek en jy net op 'n heilige plek. 'n Plek waar ek en jy besef, hierdie is God se plek. Hierdie is die berg van God. Want ek het 'n bonatuurlike ontmoeting met die Here hierson. Skielik het 'n engel van God aan hom verskyn in 'n vlam wat in 'n bos brand. Moses was verwonderd, want die bos het aanhou brand, maar dit het nie uitgebrand. Dit is snaaks, het Moses vir homself gesê. Hoekom brand die bos dan nie uit nie? Laat ek gou gaan kyk wat aangaan. Toe die Here sien dat Moses nader kom om ondersoek in te stel, het hy uit die bos na hom geroep, Moses, Moses. Dit is ek, ja, het Moses geantwoord. Moenie nog nader kom nie, het die Here vir hom gesê, trek uit jou sandale. Die plek waarop jy staan is heilige grond. Ek wil 'n bietjie vir al die ouer mense wat hier sit, het jy nie agtergekom met jou stilte tyd wanneer jy dit ook al hou? Hoe heilig is daai grond waarop jy sit? Ek het al baie oggende in my studeerkamer, dan stap ek daar in en ek trek my skoene uit, want ek besef hier is 'n heiligheid in hierdie vertrek as ek daar instap. En die heiligheid, iemand het dit is my baie mooi storie om te vertel. Ons gaan en as 'n vrou sy bedien baie mooi, sy bedien verskriklik goed en sy kyk vir 'n oomblik na my en sy sê, jou vrou is nie lief vir jou nie. Ja man, ek het nie verstaan nie en sy sê vir my, jou vrou is mal oor die Jesus binne jou. En weet jy, toe besef ek, dis God se heiligheid, dis sy lig, dis hierdie heerlikheid van die Here wat saam met jou beweeg en daai intieme stilte tyd, as ek in die oggend daar sit, daai heilige grond geword vir my, waar ek en die Here intiem verkeer met my vrou slaap en my kind slaap soos net ek en die Here. En dis heilige grond waarop ek staan. Hy sê toe hy stel voor aan Moses, want hy was sy eerste ontmoeting. Ek is die God van jou voorouders en ek is die God van Abraham, Isak en Jaco. En toe Moses dit hoor, het hy sy hande voor sy gesig gehou. Onthou, hy weet nie raak wie die Here is nie, maar hy het 'n ontmoeting en hy weet net wat hier gebeur is baie groter en baie heiliger as wat ek is. Hy was verskriklik bang om na God te kyk. Toe sê die Here vir hom, jy kan seker wees dat ek gesien het hoe sleg dit met die volk gaan. En ek gaan nou die verhaal vele verder vertel. God sê ek het gesien dat dit sleg gaan met die volk. Ek het gesien en daarom roep ek jou om hulle uit te gaan lei. Hy sê Here, maar kan nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek kan nie praat nie. En die Here vra vir hom die volgende. Wat het jy in jou hand? Hy sê Here, dit is 'n staf. En die Here sê vir hom, okay, ek wil die volgende met jou staf doen. Maar voor ek daarby kom, ek het 'n bietjie gaan sit en dink en ek het gaan bid daaroor. Weet julle wat is 'n staf? Dit was Moses se identiteit. Hierdie het gesê, ek is 'n skaapwagter. Ek het baie rykdom en alles verloor, maar hierdie is nou my identiteit waarmee ek staan. Hierdie is my inkomste. Dis my werk. Dis selfs my beskerming teen diertjies wat daaroor kom wat ek wegslaan. Dis wat hy in sy hand het, basies wie hy is. Dis sy identiteit. En die Here vra vir hom, gooi jou inkomste, jou beskerming, jou identiteit voor my neer. En Moses gaan en hy gooi dit neer. Toe word dit 'n slaaf. Slaaf was ook 'n Egiptiese god. En die Here wys hom met alles binne in hierdie, alles binne jou staf van alles. Kyk, ek is groter as die Egiptiese god. Wat ek wil hê moet ons sy sterk weer optel. Hy tel hom op en dit word weer 'n staf. En dit het net gebeur toe Moses bereid was om wie hy is voor die Here neer te gooi. Sy kaalvoet oomblik sê die Here vir hom, alles wat jy het, Moses, gooi dit voor my neer. En kyk wat doen hy. En julle wat vandag hier sit, wat wil die Here van jou? Die Here wil hê, kom ek surrender my identiteit. Kom ek sê vir my tieners baie, jy vat jou staf, jou STUFF, al jou staf, goed en sleg. Ek gooi dit voor die Here en Here, kyk wat kan hy daarmee maak. En verander ons weer, die slang verander opgetel, en ons weet wat verder met daai staf gebeur het. Hy het verder met sy staf gegaan. Hy het 'n see oopgemaak daarmee. Die 10 plate uitgekom, het water uit 'n rots gekom. Daar het kwartels aangevlieg gekom net met sy staf. Want dis baie van julle wat sê van my lewe is so sleg. Baie van tieners dink ek is net sleg. Kom ons gee dit vir die Here. Kom ons gee daai staf vir die Here. Sê hier is my staf. Ek wil al hierdie staf wil ek vir U gee. Want Here, ek weet as ek my staf aan U surrender, gaan in hierdie skool van my, in hierdie werkplek van my, gaan die see van depressie oop gaan vir iemand want hulle gaan my staf sien. En Here, gaan my staf uitreik. Here, ek gaan gebruik wat U my gegee het. Want wat U vir my gegee het en wat met my gebeur,
gaan die goeie meewerk vir my, en U naam gaan verheerlik word deur dit. Die proksel. Die sê dat dit was 'n laat krop. Maar hoor julle daai ding wat die Here dan sê? Ek kom hulle gebruik jou staf. Wie jy is, wat jy het, is nou. Dis nou myne. Ons het baie keer mooi goed vir die Here. Gee ons die Here, ek sal my geld vir U gee. Julle weet hoe moeilik. Ek dink die laaste ding wat van 'n Christen op bekeer kom is sy geld. Want dit bly baie keer ons. En ek dink sy kom en sê, Here, ek op my knie vandag voor U. Maar Here, U weet hoe die staf van my baie keer, dis jou vriende by die skool, dis jou kinders. Sê Here, U soos absoluut alles. En ek gooi dit voor U. En baie keer sê ek meer gooi. Dan soos Moses hier so. Hy vra toe Here, maar wie is U? Hy sê net, ek is. En ek dink daai oomblik, ek het nou die oggend sit ek net in my stilte tyd. Ek het reg, ek het 'n honger binne my. Ek wil net weet, ek wil net baie ek beleef. Daai ek is. Ek verduidelik vir my tieners, met my op hierdie stadium waar ek is, as iets in 'n reguit lyn loop, veral op jou hartmonitor, kyk sy dood, en iets wat dood is, vrot, en iets wat vrot, jy weet, stink. So dis kom baie mense, jy weet, ons het baie mense om ons wat stink. Ek weet ek wil dit ook beleef, jy lag, jy iemand wat stink. Ons almal het iemand wat stink. Dit is nie lekker om baie te wees nie. Dit vrot baie. Want dis deel hulle leer uit, hulle is regtig geestelik dood. En by my, en ons almal wat die Here ken, ons weet baie, dit gaan so goed. Prys die Here en ons dans en ons sing en dit gaan goed in die volgende oomblik soos die onder. Ons sê Here, hoekom? Ek weet nie waar ek is nie, jy is hier onder. En as jy die onderste tye, as jy onderste te voel maar die ons voel. Onthou ek julle moet besef hoe gevaarlik is gevoel. Ek gaan een keer die kinders 'n tiener gedink ek stupid 'n baie ouelike meisie. Maar sy sê sy voel en sy voel en sy voel. Ek sê weet jy, hierdie ons was nie hoopie vir koffie gedrink. Ek vir haar hoopie tomaties sous, my sit so voor my neer. Ek sê vanoggend toe ek opgestaan het ek gevoel die bottel is blou. En ek het reg dit het woes so gevoel. En ek kom toe by die werk aan en nou vertel julle my die bottel is groen. Nou sit ek konfliks hierdie bottel nou blou vir sy groen. Toe kom maar baie slim ou na my toe met 'n boek. Hy sê ek het die waarheid oor Wimpie se bottels. En ek vat die ding en ek maak hom oop en daar staan dat die bottels erop. Nou dat ek keuse ek glo wat ek voel. Ek glo wat julle sê of ek glo wat die waarheid is. En die Here kom in my stilte tyd aan my toe en sê hier's die waarheid oor jou. Ek sê Here, maar mense sê, dan sê die Here van die woord, dis wat hulle sê. Hierdie ek het woord wat ek oor jou sê. Maar Here, hoekom voel dit so? Wat sê dit ons baie keer word? Dit voel so reg. Hoe kan iets wat so reg voel, so verkeerd wees? Ek vir die voel dan maar lekker. Dan sê jy maar, die syne, net die syne. En ons gaan baie hartagtige gevoelens aan, dis ons realiteit. Want as ek bang is, ek moet nie so voel nie. Weet jy, ek voel so. Maar terwyl ek so voel, weet ek die waarheid is. Ek weet die waarheid van Christus hier binne my is groter as dit wat ek voel. En ek moet dit die hele tyd uitspreek. So dalk is dit tyd dat ons vandag gaan sê, Here, dalk in jou eie tyd, alleen voor die Here, as die Here, trek ek my skoene uit. En ek trek voor U, maar Here, vanaand surrender ek wat ek voel. En Here, wat ek voel is nie goed nie, want ek sê onder. Maar Here, my vooruitsig is omdat ek U ken, Here, op hierdie siektes is ek onder. Maar ek weet ek gaan weer boontoe, want dit is een van die wette. En ek gaan boontoe gaan, Here, en ek sien uit na U beloftes, want U beloftes vertel my van groei, van verandering, van vernuwing in my lewe. Ja, ek is so moeg hier waar ek sit, maar ek weet waar ek op pad is. En omdat ek hier is en ek weet ek gaan weer boontoe gaan, maak het ek lewe, maak het ek getuig van U, Here, hier gaan ek onthou wat U op my vorige dinge woorde doen. En ek gaan onthou en ek gaan dit spreek en ek gaan dit uitleef in my lewe. Maar ek wil julle eintlik heeltemal anders gesê, toe praat ek nou baie oor hierdie. Maar in Genesis 3 vers 7 het God vir Moses gesê, ek het gehoor dat, ek het gesien hoe dit met my volk gaan, ek het gesien. En hy vertel van alles, hy sê, nou stuur ek jou om. En hy vertel hom om. Moses het sy roeping gekry toe hy Kaalvoet voor die Here was.
Wat wil die Here hê moet jy doen? Want toe Moses daar voor die Here staan, Kaalvoet, en die Here sê, die Israeliete is 'n groot moeilikheid. Het Moses nie gegaan in 'n paniek in. En sê, Here, maar ek was glad nie bewus hiervan. En hy het op Google gegaan en hy het gaan Google en hy het al die laaste 40 jaar so goed getrek en 400 jaar so goed en hy sê maar reg gaan vlot daar. Hy Google dit en hy sê dit gaan sleg. En hy besluit toe, en dis nie toe wat hy sê, Here, maar ek het nie besef nie. Moses het geweet hoe sleg dit gaan met die volk. Hy het geweet terwyl hy prins was, daarom het hy Egipte na doodslag, daarom moes hy vlug. Hy het geweet presies wat in Egipte aan die gang is. Wat weet jy? Wat die Here vanaand vir jou sê? Voor jou staan en sê, Johan, ek sien dat. En hy vertel jou 'n storie van Wilgespruit, Florida, van mense om jou. En hy sê, daarom stuur ek jou om. Wat is dit wat die Here vanaand? Elkeen van julle weet presies waarvan ek praat. Want dit pla jou lankal. As die Here vanaand vir jou sê, wil ek wil hê jy moet, dan is dit iets wat jy lankal weet, wat jou lankal pla, wat die Here lankal op jou hart gedruk het. Wat hy nou net kom uit en sê, nou, jy's Kaalvoet, maar ek wil jou stuur om. Die Here het met my die laaste tyd, ek werk dan vir die Here, ek is die hele tyd besig met tieners, so ek leef ons my roeping uit. Maar op my Kaalvoet geleentheid, so stop ek eendag by 'n verkeerslig, en ek sien die vroukie altyd daar sit, by die verkeerslig, swart vroukie met 'n baba. En toe ek eendag na kyk, sien ek was 'n groot baba. Maar ek sien nou hou sy 'n bottel, kriemsout daar vas. En hoe gooi sy dit in haar kind se mond in. En toe sien ek handjies wat half misvormd is. En ek sien daai kind en ek begin met haar praat, ek kom agter daai kind is al 6 jaar oud. My kind is 5,5 jaar oud. Sy hardloop rond, sy drink self, sy vra alles, sy doen alles self. En hier sit hierdie ma met 'n 6-jarige wat nie eens 'n bottel kan vashou. En soos ek hier praat, ek voel soms ek baie emosioneel se tante. Want toe druk die Here daai enetjie, net daai, Jaco, jy het gesien dat. Nou stuur ek jou om. En weet jy, as ek daar omry, dan vat ek vaar goed. As ek niks daar het nie, is vir baie skuldig, loop ek net aan 'n pad. As ek daar stop en ek het niks nie, dan maak ek my venster oop en ek praat met haar en ek bid vir daai kind van haar. En wat vir die mooiste mooi is, daai gesiggie, jy kan sien as 'n kind gestremd is, as daai gesiggie my sien, dan sit hier die helder oomblikke. Sweet ek haar vasgehou het, of iets vir haar gedoen, speelgoed of lekker goed gegee. Maar as hy uitroep, dit is presies die heerlikheid van die Here wat hier besig is, soos hierdie kind haar arms uitsteek en net lag. En my uitdaging jou is, terwyl jy Kaalvoet is, wat sê die Here? Jy het gesien dat. Daarom stuur ek jou om. Ek bly word stil daaroor. Word stil daaroor. Ek het lank met die Here gepraat oor hierdie, want ek het ek werk met tieners, elke dag sien ek baie tieners in beradings. Maar daar gebeur ander goed, ek sê Kaalvoet is. Dan raak jy bewus, en die Here wys vir jou, elke keer nuwe goed. Efesiërs 2 vers 10, wil ek vir jou so lees, ek werk verskriklik baie in Afrikaans. Die ergste wat ek in Engels te doen is op televisie. En dan moet my kind dit verduidelik, sy is 5,5. So as ek verskoon my Engels, dan het ek altyd probeer sê. Maar Efesiërs 2 vers 10 sê dit vir die mooiste. We are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Die goeie werk wat God in jou gesit het, moet jy uitleef. Die heerlikheid van die Here is binne in jou. God se heerlikheid skyn deur elkeen van julle. Die heerlikheid van God is so groot. Ek wil gewees na daai volgende klip kyk asseblief, die laaste ene. En ek wil kyk, dalk is jou vrees dit wat jy nie kan doen nie. Cool. Want die krag wat binne jou is groter as die krag wat in die wêreld is. Jesus sê in Matteus 28, alle mag is aan my gegee, in hemel en op aarde, gaan dan heen. Jesus sê, alle mag is aan hom gegee. En hy bly nie. Alle mag in hemel en op aarde bly nie. Word Kaalvoet, leef daai heerlikheid uit.
wys die heerlikheid van die Here waar jy kom. En ek wil afsluit met die volgende ding. As dit piknag donker in hierdie kerk is, en ek het net hierdie een kersie by my, is piknag donker. Wat moet ek doen om dit in daai hoek lig te kry? Ek net so toe loop, nee. So ek gaan nie hier staan en die donkerte bestraf in daai hoek nie. Ek gaan nie skree op die donkerte en die donkerte verjaag van my af nie. Ek gaan nie vas oor dat dit daar donker is nie. Al wat ek gaan doen is, ek gaan so toe loop. Want ek verdryf duisternis daar. Want as ek buite, môre as ek met middagete, my kersie daar buite gaan staan in die son, gaan mense dink ek is mal. Het is lekker om in lig te wees. Maar alwaar ek en jy duisternis verdryf, as ons nie donker beweeg elke dag. Die Here het ons geroep vir die donker. Ons moet daarin beweeg dat hulle kan sien wat die lewe is wanneer dit lig is. Die liggie word al helderder en skerper en groter. As jy Kaalvoet lewe voor die Here. En dat mense sy heerlikheid kan sien, want dit is nie dat ek gaan en ek konsentreer verskriklik om lig te wees. Ek wees nie met die ewige lig wat binne my bly. Want dan gaan mense, as mense eers sien hoe dit in die lig is, dan kom maar genesing, dan kom maar lewe, dan gaan alle duisternis verdryf word, want ek het nog nooit gelees dat duisternis kom en lig aanval nie. Ek het net gelees dat duisternis, dat lig duisternis verdryf. Teen wat 300.000 meter, 300 km per sekonde, 300.000 km per sekonde, ek weet nie, dit is verskriklik baie. Wees net lig. Iemand sê eendag vir my, oom Jaco, wat kan ek doen? My pa glo glad nie, hy is met willig probeer mekaar en my ma gaan glad nie kerk nie, hulle glo nie. Ek sê, al wat jy doen, gaan jy nie aanstap deur jou, ek sê, Here, ek is lig, en jy stap weer, wees lig in die huis, stap. Want baie sê, pa moet ophou met hierdie, sussie, jy moet ophou met hierdie, dan oordeel ons nie. Kom ons wees net die lig, dat hulle die lig kan sien, en teenwoordigheid van God se heerlikheid kan geniet. Kom ons klap toe die oor. Here, u heerlikheid